Oor die volgende paar weke gesels ons met 'n aantal suksesvolle boere reg oor Suid-Afrika om meer te leer oor boerdery as 'n besigheid. Ons gesels hierdie week met Dirk Lesch, 'n boer van Malmesbury in die Wes-Kaap, wat onder meer gesels oor bewaringslandbou en die rol wat tegnologie in sy boerdery speel. Ek boer in die Malmesbury distrik met koring en canola en 'n bietjie wingerd en 'n bietjie vee. En ek boer van 1983 af hier op die plaas en ek het 1989 begin met bewaringsbeweging. Entrepreneurskap is belangrik vir die toekoms, want jy moet mos toe kan produseer. Om te kan produseer moet jy entrepreneur wees, want jy moet kan planne maak. As er iets gebeur, dan moet jy jou plan kan verander en dit is alles entrepreneurskap. En ons boere het 'n groot rol in die wêreld te speel, want ons moet kos voorsien vir miljoene mense. Maar om die kos te kan voorsien, moet ons die bodem beskerm. Jy moet nie jou gewasse voed nie. Jy moet jou grond voed en die grond sal die gewasse voed. En met bewaringsbewerking kry jy mense dit makliker reg om maar meer voedingsstowwe loskom as gevolg van die biologie wat beter raak in die grond. My boerdery, wat hom uniek maak, is dat die grond al verbeter het as gevolg van al die jare se bewaringsbewerking. En dan het ons nie die 90 som gemaak. Vir elke rand wat jy op 'n liter diesel spaar, spaar jy in werklikheid 5 rand aan organisasiekoste. Met die eerstydse skaapploeg en dit het ons baie trekkerure gevat. Nou, as jy kan trekkerure spaar en jou trekkers ligter weer, gebruik jy mos nou minder diesel en slytasie en dienste, alles wat geld vreet. En op die ouwe end het jy meer wins oor, omdat jy daai sparing het. Soos wat tegnologie ingekom het in die landbou in, het die GPS'e en die routers het ons mos nog meer doeltreffend gemaakt. Want jy is meer akkuraat, jy is meer precies as jy met die GPS jou grondmonsters vat, dan neem jy elke tweede jaar op dieselfde plek jou monster. Dit wil sê, jou monsterneming en jou ontledings is meer akkuraat, dat jy meer kan sin maak uit. Die grootste les wat ek al geleer het oor jare is, dat jy kan nie ooral spaar nie. Ek het al gesien, as ek op 'n plek wil spaar, dan sien ek oestyd. Daai wat ek wil gespaar het, is toe nie spaar nie, want die oes is swakker. Daar waar ek wou besekere inset gespaar het. Die moeilikste deel van boere is om die syfers te laat klop, met die koringpryse wat so wissel. En die mens kan 'n som gaan maak, dat jy met 'n swak oes en 'n goeie prys, 80% van die male beter af is, as met 'n goeie oes en 'n swak prys. Al is daar so moeilike tye en moeilike jare, dan is dit nog altyd lekker om te boer. Maar mens moet maar opstaan om die rekeninge te betaal en verder moet die mense mos kos hê. Mense sta maar op en motiveer jouself. Ga jy maar deur die moeilike tyd, want die maklike tyd is die volgende.